wat jy sê, maar hierdie vrees in Moses, ek kan nie. En hy tart hier, praat hier, hy is koppig, hy is barmhartig vir die Here, ons sê al die Moses was nederig. Dis die ander ding wat ons van mense sê, van mense wat sê, ek wil nie betrokke raak, is ek is so nederig, wie jy, ek beteken eintlik niks, ek is nie goed genoeg. Hier, dan sê ons buiten, ja, hy is dan nederig, hy is nie nederig, hy is bang. En dan kom Moses. Ek sal jou help met die praat en jou leer wat jy moet sê. Ek roep jou, ek doen alles, ek sal jou leer om te praat. Nou, baie predikante is so skaam oor hulle self, hulle kan dit nie doen nie. En hulle kan ook nie praat nie, maar pa en ma wil hy moet dominee word en om aanvaard te word, om hulle goedkeuring te kry, word hy dan maar een dominee. Maar hy is so bang om net te gesels met die mense, dat hy maak sy preekie en dan lewer hy een lesingie en dan sê ons, hoe tyd tol hy, hy kan. Hy preek nie goed, hy praat ook my aan die slaap. In andere woorde, wat er terugvoer, bring die bangheid van die predikant van hom. Net negatieve kritiek. Want ons verstaan nie, dat God roep ons elkeen persoonlik en sê vir ons, maar ek sal by jou wees, ek sal jou die gawes gee, ek gee my Heilige Gees vir jou, wees jy net daar, wees net beskikbaar, gaan een bietjie. Nou daarom in Egypte toe nie, maar ga my kerk toe gaan soek, waar het iemand my nodig, of as jy die straat loop, of die lewe gaan sien, een nood raak, en doen iets aan die nood. Gewoonlik sê ons, die mense sikkel maar, hulle het nie een kar nie, en ek wil nie betrokke raak, want nou is ek in die moeilikheid. Ek ga my moeilikheid wees, oor die bang is. Dan ga jy nie daar kom, jy is onbetrokke, en as jy onbetrokke is, is jou lewe sinneloos. As jy nie een doel het en een verantwoordelikheid om daar te kom, as jy nood sien en daar te help, dan gang jy niks hê om voor te neem. Dan sit die mens op die oude en te top, oor jou godsdienst, en natuurlijk, as jy ander mense kan kritiseer en verkeerd bewys, beteken het juist recht, en alle woorde, jy leid al die aandacht vir jouself weg, al die andere woorde is verkeerd, die kritiseer hulle, eindelijk is jy bang, en is jou manier om te verkeerd. Kan jy dit gloe, een vijfde keer, dus ek 4 vers 13, antwoord Moses, asjeblief toch Here, stuur liever iemand anders. Gebruik iemand anders. Kerkraad doen nie, moet nie my vraag om dit of dat te doen nie. Ek het die nood gesien, maar moet nie my vraag om iets daarin te gaan doen nie. Daar is baie bekwame mense in die kerkraad. Ek het die reden gesit in Klerksdorp Oudorp gemeente. Nou kyk, dis van die heel mooiste, beste Christene wat jy kry by Oudorp. Maar die ou man, waarvoor ek oom sê, want hy is 20 en 30 jaar ouder as ek, dan sê die Jaak, en dan sê ek vir hom, oom Chris, word die ouder, en hy sê, ja, nie ek, ek is nie oud genoeg nie, ek het nog nie haar te baard nie, dis een typische Afrikaner ding hierdie, wat ons sê, ons is nie goed genoeg, ek kan nie ouder ook word. En dan, die preek ek oor die gaves, dan sê mense, nee, die dominee wil nou nie meer sy werk doen, nou moet ons het doen. Hy is te bang om te besef dat God roep om gee om die gawe, mag om die gawe lus om toe. En hy is te bang om foute te maak. Maar nou sê ek altyd, ek weet meer as die meeste van u van die kerk af. Ek is baie meer slim en geleerd met baie meer foute as jy te maak in die kerk.
ken die kerk. Sê dit vir die jong predikante op, dan kyk hulle my staatsman, sê ek nee, die mense leer weer te doen en weer foute te maak, want wie spring die eerste keer in die swembad en swem vol maak? Wie daag op die reisiesbaan op? Wie daag in die wiskunde klas op en jy doen alles perfek? Dis toch een kwestie van leer, probeer, toets het op, somme verkeer doen. Oefen, oefen tot jy wiskunde of geskiedenis of Afrikaans of Engels of wat ek al ontwikkeling het. Ek kan ons nie op een baan stap en een heerskrywe gaan gooi. Skielik is jy die kampioen van Transvaal. Werk nie so. En in ons Christenskap ook, en dis wat Moses nie begryp het nie. God sê maar, terwyl jy leer sal ek my nou wees. Ek sal geduldig wees met jou. Kom ons leer, jy is vir my aanvaardbaar, want ek is die God van jou. En ek moet sê die Here dit vir ons op. En sê, jylle mag maar getrokken raak, en ek wil jylle met foute maak, en ek wil jylle met op mekaar te kritiseer, en jy mag bang wees, maar weet net ek die Here jou God is vir jou, en ek sal my werk weer jou doen. Wees jy net asseblief, dat God met ons praat, en dat ons wat bestuur of kerkraad is, dat ons geleenthede gee, ons in nood gesien het, of daai mense het die type nood gesien waarin hy voel hy wil iets doen, dan help ons mekaar om dit te gaan doen en te voorsien. Hoeveel van u sit hier wat graag ou mense sal wil bedien, of graag met kindertjies sal werk? Is nie net julle wat hier is met die katechese, broeders en susters, wat graag met kinders wil werk? Hier is baie, want God roep baie. Hy roep baie mense tot dienswerk. Ons is gebang, en daar is nie geleenthede, en ons help mekaar nie. Laaste vers lees, stuur toch liever iemand anders, want iemand anders is bekwaam, ek is nie. Wat moes die Here nou doen? Dit is nou 5 keer lang geduldig met Moses. En typies, barmhartigheid en onwilligheid en koppigheid, toe word die Here kwaad van Moses. Dat ek bang was, Here, maar dankie dat u